zon gaan staan. Zonder mij zorgen, weg van die wolven die gejaagd naar wind is bij die huis. Hoi jullie, welkom bij Vaskap. Ons engel nog steeds hier bij Zonder Water. Laas week het ons een paar mooie vissen gevang, afgesluit met een oude pikaninietjie. Nou, ek hoop nie, dit is wat vir ons in is vir die middagsessie hier by Zonder Water nie. Maar wat ek gaan doen in hierdie program, ons gaan weer vir julle bietjie die makerfluitsisteem verduidelik. Ons een klomp van julle wat het baie interessant gevind het en gevra, wys weer. En as julle vra, dan wys ons. En dan gaan ons ook kyk na die glyrietvleistroppietjie. Ons gaan nie vir julle enetjie bou nie, ons gaan hom net afbreek en vir julle mooi verduidelik, hoekom werk hy so makkelijk. Want daar is baie van julle wat sê, wys weer die stroppiekie, sê vir ons wat sy hoekies, sê vir ons wat sy lijnkies. En as julle op Facebook vir ons vra, op die Vaskapblad, dan wys ons vir julle. Maar nou gaan ek eers hierdie stok in die water kry. Laas week het ek lekker met die chop in die Spitfire vis gevang. Ek het nou gebere, en ek het nou hier Grenadella twist en een bietjie jinx op. Ook een kombinatie wat vir my vooral in die Valdam systeem baie goed werk. Maar oorals waar daar karp is, kan ek met hierdie goede vis vang. En ek het dit net so op hierdie glyrietvleistroppiekie gesit. Klein halve flutiekie met een klein deegie op die hoekies. En ek gaan vir hom met hierdie lichte sinkerkie daar achter gooi. En dan gaan ons kyk hoe vinnig eet hulle om. En dalk vang ons een beter vis of twee as ons die gere verander. Hier is een visie aan, hy byt ook so lekker terug. Roerlijn lyn lekker stijf. En dan bring die stok net so halfpad terug. Baie keer as hulle so terug byt, rol ek net vinnig aan tot ek voel die lijn word so stijf, as die stok so begin byt, dan hoeveel mees word eindelijk terug te bring nie. Want ons sê in Bass sê ons, jy rol die vis aan, en betuimel is dit maar net een veiliger manier, vir alles een bietjie groter vis kry wat terug byt. Ek gaan nou die glyrietvleistroppiekie met julle bespreek, maar ons het sommer besluit om die boerstrop ook met julle te bespreek. Want daar is een paar goeikies wat ek van tyd tot tyd by die hengel sien wat ek nie van hou nie. En een van die belangrike goed op die strop is jou hoeklyne. Dit is so belangrik om met ligte hoeklyne te hengel. Dit gee net eenvoudig vir jou meer buiten op die einde van die dag. En baie mense is bang dat hulle met die ligte hoeklyne onnodig gaan vis verloor. En dit is, jy hoef glad nie bang te wees daarvoor nie, want met die 10 pond hoeklyne, wat in my oë swaar hoeklyne is, kan mens regtig een baie groot vis vang. En jy sleep ons die vis uit en jou speel hom ordentlik uit. So, ek gaan in die stroppies vir hulle afbreek, maar terwyl ek hierdie visie uittrek, onthou 5, 6, 7 September, is ons Bosveld Carbonanza daar by rode koppies, en ons R250.000 op die spel, vir iemand wat een van die 5 gemerkte visse vang. En ek moet vir julle sê, as ek kon inskryf, so ek definitief ingeskryf het, maar ons bied het aan, so ek mag hy. En Karel, jy mag ook jy inskryf. Ja, jy mag jy inskryf. Jy gaan hulle afneem, jy gaan die wenners afneem. Hooplik gee ek hy geld vir een vaskapper. Het sal daar my voorrecht wees om dit te kan doen. Oeh, is nog een pikanien visie. Maar ek vat hom, want is winterhengel en het bly lekker. Regtig klein visie. En hy is ijskoud. Ons vergeet baie keer, vooral in die middag en die winter, as die son ons begin warm bak, dan vergeet ons hoe koud die water is. En dan kry ons baie keer viskoors, dan word ons te vinnig in en uit. En as jy net een visie vang en jy voel hoe koud die vis is, dan moet dit met jou herinner. Jy moet geduldig wees in die winter, los hy stok een bietjie langer. En een klein visie soos hierdie in die winter, het al menigte competities gewen. En elke visie wat ons vang is net te baken. Prachtige visie, kom ons krimp terug. En dan vang ons nog eenetjie. Hier in my hand het ek seker een van die, nie seker nie, het ek die strop waar die meeste vis jaar na jaar in die wereld vang. En dit is een glyrietvleistrop. Nou, baie mense vraag vir ons, maar hoekom vang jy altyd met die rietvleistrop? En die antwoord is eenvoudig, want dit is die beste strop wat daar is en hy werk. En die wiel is klaar ontwerp en jy gaan nie nog een wiel kan ontwerp nie. Hoe hierdie strop aan mekaar gesit is, hy het een redelike sterk skaglijn, 24 pond double X, high abrasion lijn. En die rede hoekom ons die 24 pond lijn gebruik, is ons maak hier in die bokant, maak ons so loopiekie.
En ons hakke loopie aan ons stand, en ons trek die stropie lekker stijf om die bol op te sit, en natuurlijk hak ons snap so wel daar op, en hy 24 pond lijn is sterk genoeg, dat hy die hele dag met hom kan hengel en een klomp vis kan vang. Die tweede ding wat op hierdie strop is baie belangrik, hy het een kraliekie hierboe, wat keer laat hierdie sovelkie, wat jou boonse glys sovelkie, nie aan die knoopie hak en om jou hooflijn gaan nie. So hy hou die sovelkie lekker los, dan natuurlijk ons glysinkerkie. En wat is belangrijk van die sinker? Ons probeer altijd so lig as moontlik hengel. En vooral met die glyrietvlei, M0, my gunsteling sinker, so rondom 15 gram. En dan kan jy natuurlijk zwaarder gaan tot op een M3, M4. Ons hou nie daarvan nie, maar my maximum is een M1,5 wat so 25 gram is. En wat is lekker van hierdie sinkers? Jy sit die voerbal lekker op en jy gooi my sommer af nie. En jy kan een sachte voerbal lekker ver in die water kry. Onder dit nog een kraliekie, wat keer dat die sinker nie gaan vast op die knoop nie. En dan natuurlijk die volgende swivelkie waar die lijntje vastkom. Die hoeklijne, 7 pond. As jy wil baie vis vang, gaan af na 7 pond hoeklijn toe. Nummer 08, Vernan hoekies of 7102, nummer 10, WMC hoekie. Eenvoudig die beste hoeken waar daar is, skerpste hoeken waar daar is, en hoe kleiner die hoekie, hoe meer buite gaan jy kry, en ons het al baie vir jullie op vaskap gewys, dat een klein hoekie kan ook een groot vis vang. Die rede hoekom ons hy din, hoe kleinkies hengel, die manier hoe karp voer, hy suig en hy blaas, hy suig en hy blaas, en wat gebeur met die lichte hoe kleinkie, as jy een klein aasiekie soos een floutie of een deegie op het, wanneer hy die ding insuig, hy weet nie as hy tel die hoek op nie, en as hy sy kop draai, dan voel hy maar hier is nou ietsie, en dan vang jy die vis. Nou, die enigste alternatieve strop wat ek nou kyk, is een boerstrop. En ek hou van een vaste boerstrop. Hier is nou een kort enekie. Ek gaan hom ook een visie met hom probeer vang vandag. Dit is nie my ginstelingstrop nie, maar dit is een go-to strop vir wanneer het moeilik is. En weer eens, 24 pond, double X, high abrasion vir die hoofdlijne. En hier kan jylle sien, het ek een 3-way swivel tussen die twee. Ek het enekie boe. Nou, aan een van hulle kom jou hoeklijn vast, ook een 7 pond hoeklijnkie, met een nummer 1 hoekie op hierdie ene. Jy kan natuurlijk die hoek size van jou kese opzet. As jy groot hoeken opzet, kan jy hierdie vir een kirperstrop gebruik. Jy kan hom vir een maddiestrop gebruik, jy kan hom vir een verhengelstrop gebruik, jy kan nabij hengel met hom. Maar ons vang nie so baie vis met hom, soos wat ons met die glyrietvlei doen nie. En die rede eenvoudig daarvoor is, jou glyrietvlei is bykie meer sensitief, en jou onderste hoek is altyd nader aan die bol. Wanneer jy met een boerstrop hengel, en ek gaan dit nou vir julle wys, probeer maar altyd een van jou aasies doop, of probeer een gegeerde mieliepit, wat lekker sterk gegeer is, vooral op die boonste hoekie sit, omdat hy so ver van die voerbol af is, kan een ou dalk neer een aandag op hom vestig, en is iets wat daarmee ek al verskrikkelijk baie vis gevang het, vooral as ek hy boonste hoekie doop. Maar daar is my twee stroppe, dis wat jy in my viskas gaan kry, dis wat vir ons hier op vaskap werk, en as jy vir hulle so maak, maar die dunne kleintjies gaan jy definitief meer buiten kry. Dit werk vir my, dit sal definitief vir julle werk. Terwyl ek nou raai stropies vir julle verduidelik het, het hierdie lijn stokstijf getrek. En het lyk my, die kleuterskool het nou uitgekom hier by ons. Sorry, jinx in die Grenadella twist. O, nou voel hy toch een bykie beter. Het is gewoonlik een combinatie waarmee ek een bykie groter visies kan vang. Nou so 1 of 2 combinaties wat vir my altyd goed werk om my groter vis te vang. Nou my ginsteling somer combinatie vir groter vis is Kiaan aan Paint. As ek een groter vis wil vang, vooral in die Valdam-Valrivier systeem, gooi ek Kiaan aan Paint. Julle het het al baie gesien. En dan vang ek die groter vis. In die winter gooi ek het ook, maar in die winter ek wil maar partij maar bykie met die ander goeikies hengel, en die Grenadella twist en die jinx is iets wat vir my in die winter lekker werk om die groter vis te vang. Maar ek moet sê, as ek een klein visje op het vang, is ek dadelijk terug op die Kiaan aan Paint. Natuurlijk een van die ander combinaties of ander doopsousies, ek het nou juist hier op die ander stok gedoop, is die Wa en Nuis. Nuis is ook een groot vis dip, en hoeveelheid groot karpe wat ek al met dit gevang het, is net eenvoudig amazing, vooral wanneer die klein visies byt,
Dan kan jy hom partymal maar tussen die kleintjies gooi. Hulle los hom uit. As jy weer Bloemhof toe gaan, as jy weer Klipdrif toe gaan, gaan probeer dit gerus. Hy werk en as hy ou raai waag gooi, kry jy altyd iets anders aan die lyn. Of 'n groot vis, of 'n ander type vis, maar dis iets wat my al baie uit die moeilikheid uitgehelp het. Hy is regtig weer 'n mooi visie. Hy Jinx en hy Granadala Twist het die dingetjie gedoen. Dit is natuurlijk een van die goedjies wat jy kan doen om groter vis te vang, is om die asies te ruil, maar jy kan ook die hoek asies ruil. En een van my gunsteling goed is om net twee deegies op te sit, sommer die floats af te haal. Maar daar is een kwaliteit visie, en ek moet sê, as ek een sak vol van hulle kan vang, sal ek baie gelukkig huis toe gaan. Hier is een mooi visie, hier achter by sy stert is al iets wat nie lekker is nie. Lyk soos een visie op steroids. Maar ek moet sê, prachtige visie. En as ek een sak vol van hulle kan vang vir die middag, jo, dan gaan ek daarom lekker huis toe ry. Granadala Twist en Jinx en hy nuwe Coniflex reeks het dit vir my die trick gedoen. Gaan ek weer een keer gooi, definitief. En dan gaan ek op die ander sommer daai waag gooi, net twee deegies. Kyk eens wat gebeur daar. Laat ek nou daai Granadala Twist en daai Jinx weer opgegooi. Die Granadala Twist is so lekker sterk Granadala reek en dan die Jinx is een baie sterk Wintergreen. En die twee gee nogal vir my een lekker combinatie. Werk baie goed vir Marries, maar wanneer die kleine vis op byt, probeer het maar gerus, winter, somer. Het werk altyd en ek moet vir julle sê, dit is een reek waar een oog vinnig kan gewoond raak. Kom ons kry hierdie oukie in en kyk ons of ons nog een beter vis met hom kan vang. Oeh, ek het een stuk deegie aan my vinger, om so my hier aansit. Kom, trek hom weer. As jy hom een keer getrek het, tel hom maar op. Waar jy ons wacht het, hy op tweede keer trek en dan kom my visie af. Oh, ek voel nie nou een monstervis nie. Maar hy gaan definitief beter wees as die ander kleintjies wat ek gevang het. Moet sê, dit is nogal een lekker warm wintersdag. Maar so draai jy in die water klim om my visie te skep, dan weet jy precies dis winter, dit glad nie somer nie. Kom. O ja, dit is een mooi vis. Elke keer as ek in hierdie water staan, dan besef ek van vooraf, maar dit is eindelijk koud hier binnen. Jo, hier is een prachtige vis. Hier is een vis lekker oor 2 kilo's. Zwaar, wijfie karp, kyk hy maagie begin voor hem. En kyk die bekkie, open toe. Is jy een wijfie? Ja, jy is een wijfie. Gaan weer een paar eeposse kry. Maar ja, die wijfiekarpe hierdie tyd van die jaar magies begin vorm en hulle is baie swaarder as wat die mannetjieskarpe is en dit is maar net eiers wat hulle so maak en as hy eerste lente reen kom dan sal hulle op die spoon. Maar hierdie is regtig een mooi vis, weer die Granadala Twist en die Jinx, so dit werk definitief vir die groter visies. Gaan probeer dit maar by die huis. Wat ek hier in my hand het is die makerfloat systeem. Nou van julle het gevra, ons moet net weer wys wat kom alles by mekaar en hoe kom die goed by mekaar. En as van julle makerfloats wat nie wil oppop nie, en is omdat hulle gly op die lyn en nie die sinker nie. Op jou hooflyn het hier die sinker en die sinker gly op die lyn. Onthou, die lyn moet deur die sinker kan gly vir die makerfloat om op te gaan. Dan, hierso op die makerfloat se sowel is daar spesiale kraletjie. Nou daai sowel of trek binnen in die kraletjie in. Vra vir die tulip bead, maar as jy die ijsmakerfloat systeem koop soos wat ek hier so het, dan kom die kraletjie saam met hom. So vra net vir die ijsmakerfloat systeem, hy werk baie goed, en dan natuurlijk die makerfloat wat op die punt van die lijn vastkom, waar jou sinker gewoonlik vastkom. Ok, gewoonlik, maar nie hierdie keer nie, hierdie keer kom die makerfloat op. So elke keer as jy lijn gee, dan gaan hierdie makerfloat te voet op. Kom, ek gooi hom gaan in, dan demonstreer ek het weer vir julle.
Ek gaan nie hierdie makerfluit nou baie ver gooi nie, ek gaan hom sommer net hier voorgooi, net om vir julle te wys hoe werk hy. So wat ons doen, jy gooi hom uit, nadat hy geval het, sorg jy dat jou lyn heeltemal styf is, en dan, vir elke voet lyn, wat ons hier op die katrol aftrek, gaan hy jou voet in die lug gaan oppop. So ek trek die eerste voetlyn af, tweede voetlyn af, en daar pop hy uit. So daar waar die makerfluit nou lê, is het 2 voet plus die lengte van die makerfluit diep, so kom ons sê 2,5 voet diep. Nie is 'n meter nie, net kort van 'n meter. So al is het 'n bietjie ver in die water en is het eintlik baie baie vlak daar. Dit is 'n baie baie lekker manier om jou dieptes te bepaal, en as jy dit in jou hengel gaan inwerk, vooral wanneer jy gaan oefen vir 'n kompetisie, dan gaan jy dalk sien hoekom jy partymal nie vis vang nie. Probeer het, hy werk vir my, hy sal definitief vir julle ook werk. Hier is my boerstroppie, een wat ek nou vir julle gewys het. Bolletjie op, onthou, hoe groter jou sinker, hoe kleiner jou bolletjie. Dan op die bolletjie, die manier hoe ek Akiana aan paint hengel. Ek die paint opgesit, om so'n bietjie laat intrek, toe die asies opgesit, en net voor ek kom ingooi, en sit ek die kiana op, en dan het ek die boonste asie net so'n bietjie kiana opgesit, hom gooi ek nou net so in, jy kan of die boonste asie in die kiana sit, of in die paint, kom ons gooi hom in, dan kyk of vis met hom kan vang. Soe karp met een stoploop as ek jou aan een paint opzit. Hierdie gaan definitief een beter vis wees. Ja, ek kan sommer voel. Werk in die Valrivier, werk in die Valdam, werk in Bloemhof, werk ooral en in Frankrijk. As hy op ons Vaskap website het ons nou viskaste wat daar ook te koop is. Maar die viskaste wat ons doen is net Kiaat viskaste. Kiaat bokse soos wat ek gebruik hier op Vaskap. En julle moet asseblief gaan kyk, daar is regtig baie mooi. Ons verkoop die viskaste teen 'n baie billike prys. As jy die viskas net so wil hê met rakkies in, dan is dit so net so oor R1000 vir die viskas. En as jy hom wil uitgelê met bottels in, dan werk dit so R1800 uit. Waar dieselfde viskas in die mark op partij plekke tot R3000 kos. So gaan bykie daar www.vaskap.net, gaan kyk bykie daar, en net hoe ons om vir julle hier op die skerm wys, dis hoe jy hom kan kry, en maak bykie gebruik van die website, maar nie sommer net, dis makkelijk om te bel, is makkelijk om een Facebook boodskap te stuur, maar partijmal kom ons maar net nie by allemaal uit nie, gaan toch bykie op die website, gaan kyk wat is daar, ons kleren is daar, die inligting vir die karp, Bonanza was daar, en vir die klaplere is dan natuurlijk een klomp inlichting vir die hengeldamme. En as jy wil aansluit by Vaskap, SMS die net die woord klap na 082, wat is my vrou se nommer? 739-7269, die nommer hier onder op die skerm is Annie. En my nie aan naam stuur soos party mense stuur nie. Ons kry SMS en dan staan daar net Annie. En dan weet ons jy wat om te doen nie, wil jy vir die klap aansluit, wil jy hemde bestel, die type van goed, so is nogal hilarious. So as jy wil aansluit vir die klap, stuur net die woordkie klap naar die nommer toe. As jy wil hemde, SMS net kleren, ons sal jou terugbel, jy hoef jy vir ons te bel nie. Dis hoe makkelijk is dit. Ons probeer het makkelijk maak vir ons klaplere, en vir allemaal wat wil aansluit by ons, al ons reekse en DVD's is ook beskikbaar. So, as jylle wil DVD sê, SMS net DVD na die selfde nommer toe. En dan gaan sy terugkom na jylle toe en sy gaan vir jylle help. En die voel nou een mooi visie en hy kom nou lekker vinnig nader. Typiese vis wat ons altyd met die kiana in die paint vang. As jy daar aanval, dan my klein visie so inreig. Probeer maar die kiana aan paint. Hy werk definitief vir my. Hy sal vir jou ook werk, kyk daar. Grootse vis vir die dag so ver. Partymal wonder ek, hoekom vat ek so lang om die goed te gooi?
Fisiekie, fisiekie. Ek hoor daarvan as jy jouself losmaak, maar nou moet jy stil hê. En nou weer 'n stommervis vandag. Hasai. Mooi stommerkie, lees toe oor. Hasai, hy's regtig 'n mooi vis. Geloofsien vir die dag sover. En moet sê hy het regtig baie vinnig gebyt. En dit is partymal 'n kenmerk van daai kombinasie. Dat jy nie net die groot vis vang nie, maar dat jy hulle nogal verbasend vinnig vang. Hier so het ons een vis aan op die boerstrop, uiteindelik, een keer lang gelê, en ek het net begin mismoedig raak met hom, toe byt hy regtig. En, dis nie een strop waarvoor ek baie lief is nie, maar in sekere omstandighede kan hy oom gebruik, vir alles jy regtig ver moet hengel. Party daar moet jy maar net kom waar die visies is, vir hulle om te eet. Dankie dat jy saam gekuier het. Gaan kyk, maak een draaikie daar op ons website by www.vaskap.net. Al die inligting wat julle soek rondom ons klub is daar, rondom die kleren, rondom die viskaste, rondom die bosveldkarbonanza, alles is daar. En vir die oukies wat wil aansluit, onthou daai nommer. Julle kan ook vir ons een Facebook boodskapie stuur en ons sal definitief terugkom na julle toe. Partymal vat dit bietjie lank, maar uiteindelik kom ons terug. Hierdie visie is voor, kom ons gaan haal hem, dan wees ek julle hoe lyk ons boerstropvis. Hasai. Kom ons wees vir julle die stroppiekie wat ons vroeger met julle bespreek het. Ek vang nie baie visse op een boerstrop nie. En nou moet ek nog een kleintjie ook vang. Hasai. Haal ons visie. Hier is ons strop, ach nou hake hier nie net vas. Hier is ons strop, en wat is die bewys, hy voerbal het ek bietjie harder gemaakt, en nie so makkelijk met afkom nie, maar hierdie is al lekker vet visie. Tot donderdag aand, volgende week in donderdag aand. Dankie dat julle saam ons gekeur het, ons sien julle definitief weer op die selle tyd, op die selle plek. Tot ziens julle. Die visaren sing een lied, van die vryheid waar die water my bed. Rondloop vir hond word een bel, as ek my story vir hom vertel. Vandag gaan ek vis vang. Vandag gaan ek vis vang. Niemand gaan saam, so die wereld vang.